Welkom by Ouma Martie se kombuis. Ek gaan vandag vir julle wys om gebakte melktert te maak. Andersins noem ons dit ook anysberg melktert, wat daar uit die Klein Karoo se wêreld uitkom. Wat ek daarvoor nodig het, is rou doppe. Nou, as julle van my doppies en my groot dop resepte gekyk het, sal julle sien dat ek van die doppe in die vrieskas sit om spesifiek die melkterte mee te maak. Dis 'n soetdop. Ek het 3 van hulle nodig want ek gaan 3 melkterte maak. Ek het 6 koppies melk klaar afgemeet in my kastrol. Ek het 480 ml of 400 gram suiker nodig. Ek het 30 gram margarine nodig. Ek het 180 ml meel nodig, dis 120 gram. Ek het 90 ml maizena nodig, dis 45 gram. Ek het 6 eiers. Ek gebruik extra large eiers wat ek geskei het. Hier is die eier geel en die eier wit kom na die tyd eers in. Dan het ek 2 ml sout. Ek het 3 teelepels vanilla nodig. Ek het 200 ml water wat ek mee my droë bestanddele en my eiergele gaan aanmaak. En dit is basies dit. Ek het nie kaneel of kaneelsuiker of enigiets nodig om boor te gooi nie, want ek bak dit in die oond. Ek begin deur my melk aan te sit op my hitte. Dan gooi ek my 200 ml water, my meel, my maizena, my eiers, my sout en my vanilla in 'n bakkie. Ek meng dit en ek klits dit dat daar niks klonte in is nie. Dan word dit by my amper kokende melk. Voor dit begin kook, moet jy hierdie mengsel ingooi, anders maak dit verskriklik baie klonte. Dan gooi ek dit daarby, roer dit die hele tyd tot dit dan kookpunt bereik. Dan haal ek dit van my hitte af, of sit die hitte af, en dan my geklitste eierwit vat ek en ek skep warm pap op dit, meng dit eers in my bakkie deur, en dan gooi ek dit op my warm mengsel en roer dit deur. Dan skep ek dit in my bakke en dan word dit gebak. Ek sit my oond aan op 180 grade en hulle bak vir 'n uur lank. Ek sit my melk aan, gooi my suiker in en my margarine. Het ek my bakkie met my 200 ml water, gooi my meel in, my maizena, my eiergele, my vanilla en my sout. Nou roer ek hierdie tot die ergste, dit net gemeng is, tot die ergste klonte uit is. Ek klits my eierwit eers styf en dan met dieselfde klitsertjie klits ek dan my mengsel, dan hoef ek nie my klitser te was tussenin nie. Die eierwit is reg. Julle kan sien dit maak nog amper nie punte nie. Dit moet nie droog wees nie, dit moet net styf wees. Die vloeistof moet net weg wees. Die suiker en die margarine is gesmelt en die stoom trek al uit, maar is nog nie by kookpunt nie. So ek gaan nou hierdie sousie van my ingooi, mengsel van my ingooi. En nou moet jy dit gereeld roer, want dit is geneig om vas te brand. Die pap kook nou. Nou skep ek van die warm pap op die eier. En dan roer ek dit deur.
Julle sien hy meng redelik mooi. En nou gooi ek dit op die warm mengsel. En ek roer dit deur. En dit is reg om na die bakke toe te gaan. Hulle gaan nou oond toe, 180 grade vir 'n uur. Daar sê, hulle was nou 'n uur in die oond by 180 grade. So ek is verseker die dop onder en die eierwit wat ek rou ingeroer het, is definitief nou gaar. Hulle staan vir so uur en dan kan ek dit in die yskas sit of jy kan dit so warm bedien. Wat van hierdie terte lekker is 'n ander melktert met die kaneelsuiker of die kaneeloor hou 3 dae, miskien 4 dae in 'n yskas en dan is hy nie meer lekker nie, dan sit asof hy begin suur word. Hierdie melkterte kan maklik 2 weke in jou yskas hou omdat jy die melk gekook het en die eier en alles is gaar gemaak. So dit hou baie langer as ek nou kan sê rou melkterte.